Stel jou voor dat jy al jou kliëntedata op een plek het, toeganklik vir elke departement. ERP-stelsels maak dit moontlik deur omvattende profiele te skep wat hipergepersonaliseerde diens moontlik maak. Dis soos om 'n 360-grade aansig van elke kliënt te hê. Holistiese kliënt-insigte ERP-platforms konsolideer kliëntdata in omvattende profiele wat hipergepersonaliseerde dienslewering moontlik maak. Verenigde databewaarplek. Alle kliëntkontakpunte, van verkoopstransaksies tot diensversoeke, word sentraal gestoor vir kruisdepartementele sigbaarheid. Intelligente betrokkenheidsopsporing, gedetailleerde interaksiegeskiedenisse en aankooppatrone rig data-gedrewe bemarkingsveldtogte en verkoopsbenaderings in. Gestroomlijnde diensbedrywighede. Die stelsel orkestreer bestellingsvervulling, navraagoplossing en probleemhantering deur gestandaardiseerde, doeltreffende werkvloeie. Optimalisering van loyaliteitsprogramme, geïntegreerde dophou van beloningsinlossings en betrokkenheidsvlakke maak dinamiese programaanpassings moontlik. Kruisfunksionele samewerking, gedeelde kliëntdata elimineer departementele silo's, wat reaksietye met tot 50% in sommige implementerings versnel. Ten slotte, moderne ERP-oplossings revolusioneer kliënteverhoudingsbestuur deur kritieke data te verenig en diensuitvoering te optimaliseer. Hierdie intelligente stelsels genereer bruikbare kliënte-intelligensie, wat besighede bemagtig om dieper, meer geïndividualiseerde kliënteverhoudings te kweek. Dankie dat u by ons aangesluit het.